Hi, ek is Botha Enslin en ek speel die rol van JP Hawkins, die binnenshuisversieder in my oom se vrou se plekkie. En 'n vrou, ek kon in Kknk al in die Taj Mahal ontskep het solank het my gevat het om hierdie plek te redekkeer uit. Maar dis nie al wat ek doen in my oom se vrou se plekkie nie. So as jy wil sien, kom ondersteun ons by Kknk vir hierdie eg Frans Swart klug. Ja, jy gaan dit geniet. So kry jy kaartjies by CompuTicket by 0861 915 8000. Kom vrou, happy.